Met hierdie week se koerant begin ons agter by die sportblaaie. Twee volstruisvere in Oudtshoorn se hoed. Die eerste groot veer gaan aan Henny Baartman, die president van SWD Rugby. Hy is gekies op die Suid-Afrikaanse Uitvoerende Raad met die opkomende toer van die Britse en Ierse Leeu's, wat vir hom 'n baie groot eer is. Die tweede ding is die skopbokskampioenskappe, nasionale skopbokskampioenskappe word hierdie jaar in Oudtshoorn aangebied. Hulle begin môre tot Sondag. Wat ons harde nuus aanbetref, 331 daggabome, ja, nie sakkies dagga nie, 331 daggabome is verlede week in Zoar naby Ladysmith deur die polisie afgekap en weggery. Hulle het ook beslag gelê op 'n hele klomp kilogram dagga. Dan het ons ook 'n navraag gestuur aan die minister van vervoer oor die R2 strafpuntstelsel wat ingestel word, wat binne 'n paar maande in werking gestel gaan word. Ek het dit gedoen op grond van 'n spesifieke reeks berigte wat ons gedoen het oor een persoon wat in so 5 botsings betrokke was in die afgelope paar maande. En ons het maar net gewonder of hierdie strafpuntstelsel so 'n persoon dalk sal beïnvloed. En ja, dit lyk my as die puntestelsel die wet goedgekeur is, dan gaan motoriste moeilik wegkom as hulle by herhaling oortree. So koop die koerant vir 'n klomp ander nuus wat daar is. Ons gesels oor die reën, ons gesels oor boemas, ons gesels oor mense wat hulle self in die brand steek. Koop die koerant en kyk wat is tussen die blaaie. Geniet die naweek.